Baie welkom by SSL. Ons is in die derde kwartaal en ons kwartaal se opskrif is Vriendskappe vir God, die vreugde van betrokkenheid by sy sending. En ons is al by les 8 om te dien soos Jesus gedien het. En ons geheeteks vir hierdie week is in Matteus 9 vers 36 en het lees soos volg. En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. Matteus 9 vers 36. Ons lees het weer. En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. Matteus 9 vers 36. Kom ons sluit ons oë vir gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om saam te kom, die woord te open en daaruit te leer. Ons wil die bid, Heer, asseblief, dat u gees ons sal lei in hierdie studie, sodat u ons asseblief kan toerus om te bedien soos wat Jesus bedien het. Ons pleit hier het Vader nie om verdienste nie, maar uit genade uit, in Jesus se naam. Amen. Ek wil baie graag ons paneel aan julle voorstel. Ons het hierdie week daarom drie as die paneelbespreking. Ons het vir leraar Herman Sutherland, baie welkom leraar. Het is altyd lekker om leraar hier te hê. Ons het leraar verlede week gemis. Het is lekker om weer terug te wees. En leraar Louis Burger, baie welkom leraar. Ook altyd lekker om saam met leraar die les te studeer. Dankie David. In al vier die evangelies kom het baie duidelik tevore hoe Jesus se bediening om mense gedraai het. Hy was altyd soekend na 'n gebroke gees wat hy kon herstel, 'n gebroke hart, iemand wat in duister rondtas, iemand wat deur die samelewing verwerp is. Om die sulkes met liefde, geduld en tere sorg in sy omgee toe te vou en vry te laat weggaan. Hierdie diepe tere liefde en oprechte omgee van Jesus is wat die skare na hom getrek het. Kindertjies wou in sy teenwoordigheid wees. Grove, wrede manne se oë was vol trane ten aanskoue van sy groot liefde. Daarom was sy woorde so soet water opgedrink deur almal. Sy woorde het hulle geloofwaardigheid ontvang deur hoe hy met ander omgegaan het. Ons lees in die boek Die Helende Hand 1:4-3. Christus se benadering is die enigste manier om ware sukses in sieleredding te behaal. Die verlosser het tussen mense verkeer, soos een wat hulle welstand begeer het. Hy was hulle openlik sympathiek gesind en het in hulle behoeftes voorsien. Op die wyse dan het hy hulle vertroue gewen. Eers daarna het die roeping gekom: volg my. Hierdie week gaan ons by Jesus leer hoe om ander te bedien. En wanneer ons dan na Sondag toe gaan, gaan ons vir leraar Herman vra. Leraar, deel Sondagse gedeelte met ons asseblief. Ok, so Sondagse gedeelte het gepraat oor Jesus se gesindheid teenoor mense. En Jesus het altyd die goeie in ander raak gesien en het die beste in hulle na vore gebring. Jesus was baie keer gekritiseer hieroor, omdat hulle gesê het, hierdie man ontvang sondaars, kommerd omdat hy tyd saam met die sondaars deurgebring het. Hulle het eintlik verwag, of ek weet nie hoekom hulle dit regtig verwag het nie, is dat hulle het verwag dat Jesus eerder saam met heilige mense moes tyd spandeer het. Maar toch, daar in Johannes 3 vers 17, sê dit regheid vir ons wat Jesus se doel was. Nou Johannes 3 vers 17 wil ek net so vlugtig vir julle lees.
Johannes 3 vers 17 sê, want God het sy seun in die wereld gestuur, nie om die wereld te veroordeel nie, maar dat die wereld deur hom gered kan word. Dus, selfs hier in Johannes 3 vers 17, Johannes 3 vers 16, is die bekendste tekst in die Bijbel, maar Johannes 3 vers 17 geef vir ons een hint, wat was Jesus se missie gewees? Jesus se missie was om sondaars die verlossingsplan aan te bied, om aan sondaars verlossing te bied. Die redding van sonde het hy aan hulle aangebied. En dit sê daar so, hulle was bekommerd, omdat hy eerder tyd saam met die sondaars spandeer het. Hoekom? Want Jesus het 'n liefde gehad van die wat hom nie ken nie. Jesus het 'n liefde gehad vir daardie mense wat misvoorgestel was aan God. En hy het na hulle toe uitgereik. Jesus se woorde self was, ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. En dit het hier die fariseers en die wat hom gekritiseer het, dronk geslaan. Want hulle kon nie dink dat Jesus saam met hierdie mense eerder tyd spandeer het nie. Die fariseers en die sadiseers en die skrifgeleerdes se godsdienst was een van vermyding. Hulle het hier die sondaars vir my, hulle het die tollenaars vir my, hulle het die melaatses vir my, in plaas van om hulle harte uit te stort na hierdie mense toe, om hierdie mense aan te raak, het hulle eerder vermyding toegepas. Het sê, hy het hom in hierdie sondenes, dis nou Jesus, het hom in hierdie sondenes, soos 'n byenes, het hy homself begewe, met die doel om die mens te red. En daar kom het weer uit. Jesus se doel was om die mens te red. Hy het nie vermyding toegepas. Wat sy gaan aanraak. Hy het die blinde aangeraak. Hy het die tollenaar geroep. Hy het in Saggeus se huis gaan eet. Hoekom? Want hy het verlossing aan hulle gebied. En dit sê, so Jesus, soos Jesus gesê het, hy is die lig van die wêreld. Nou, en daar so in Jesaja 53, sien ons ook duidelik wat was Jesus se missie. Dis hoekom slaan dit my uit die veld uit, hoekom die Jode en die Fariseërs nie kon gesien het, wat die Messias se missie is nie. Hoekom het hulle dit net gesien as 'n Messias, wat hulle sou verlos het van die Romeinse Ryk? Maar toch was Jesaja 53 duidelik dat hy gekom het om te sterf vir ons sondes. En dit is wat hy aan hulle kom bied het. Dit sê daar in die middel van die les, lees Matteus 5 vers 13 en 14, wat twee beelde gebruik Jesus om sy volgelinge te beskryf. En Matteus 5 vers 13 en 14, sê die volgende, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal het gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word nie. En dan in vers 14 gee hy vir ons die ander sinnebeeld. Julle is die lig van die wêreld, 'n stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. So hier is twee beelde wat gebruik word. Ons lesie bring het mooi uit. Wat se twee sinnebeelde? Ene was die lig, ene was die sout. En het sê hier so, die sout was een van die belangrikste hulpbronne in die antieke wêreld. Dit was ongelooflik waardevol. Die Romeinse legioene het dit met tye selfs as betalingsmiddels gebruik. En net so sout, moet ons as mense 'n goeie smaak gee aan hierdie wêreld. Ons moet as mense na ons kyk, moet ons die evangelie wees. Ons moet die evangelie verkondig. Ons moet 'n goeie smaak in hierdie wêreld gee. En dit sê hierso juis, deur sy volgelinge met betrekking van sout te versinnebeeld, sê Jesus dus, dat nog die rykes, nog die maghebbers die waarde
die ware rijkdom van die ou wereld is. Nee, dit is elke toegewijde Christen wat terwille van Godse koninkryk een verskil op aarde maak. Hulle dade van onbaatsigtige en menslievende naaste diens behou die goeie in die wereld en gee smaak aan die samenleving. Sien, ons as Christene moet smaak aan hierdie vervalle wereld gee. En dan kom die tweede beeld uit en dis die beeld van lig. En Jesus het tot vir sy disciples gesê, hy is die lig. En toe sê hy vir hulle, maar julle is nou die lig. Neem in ag dat lig nie die donker vermy nie. Juis, dit skyn juis beter in die donker en dan verlig dit die donker. Dit probeer nie om een kant te skyn nie. Nee, dit skyn en dring deur en omskep donkerte in lig. So dieselfde met ons. Ons moet nie die donker vermy omdat ons die lig is nie. Nee, ons moet juis gaan daar waar die donker, die diepste donkerte is, om die lig van Jesus te gaan skyn. Ons moet daar in die duister donker buurtes gaan, in die donker dorpe gaan, in die donker strate gaan, en ons moet die evangelie gaan verkondig, en dan wees bestraal ons hulle met Godse lig, jy sien. Nou hier onder in Sondagse lesie sê, oorweeg Jesus' woorde in Johannes 17, 15 tot 18, dit is natuurlijk Jesus' gebed vir sy disciples. En het sê daar, soos die Nuwe Afrikaanse Bybel terecht sê, behoort die Christen nie tot hierdie wereld nie. Hoe verskil dit echter van vermyding? Jy sien, Jesus het nie gebid om te sê, dat hy ons uit die wereld wil uithaal nie. Nee, nee, hy het gesê, beskerm hulle terwyl hulle in die wereld is. Ons is nie van die wereld nie, omdat ons Jesus ken en ons weet, ons finale bestemming is nie van hierdie wereld nie. Maar ons moet juist in waar die salige hoop van Jesus' tweede komst kan gee. So wat het Jesus bedoel toe hy gebid het, dat sy volgelinge nie van die wereld is nie, maar wel na die wereld toe gestuur is? Hoe doen een mens dit? So ek weet nie of luisteraars, julle dit ook wil antwoord nie, ek weet nie of leraar Louis of David iets te sê het oor hierdie vraagie nie. Ja, dit is nogal interessant, hoe Jesus te sê, hulle is nie van die wereld, nie, maar ek stuur hulle na die wereld toe. Dit is soos een bootjie wat in die see is. Hy is in die see, maar die see is nie in hom nie. As die see in hom is, dan gaan die bootjie sink. En so die saakte met ons. Ons moet in die wereld wees, maar die wereld moet nie in ons wees nie. Dan gaan ons verdrink. Leraar Louis is leraar ietsie wil sê oor maandag, of nie, dan gaan ons oorgaan na sondagse gedeelte toe. Ach, maandagse gedeelte, as kies. Dankie, leraar Louis. Ja. Maandagse gedeelte, die opskrifie is hoe Jesus ander behandel het. En het was vir my mooi om versies te gelees in Matteus 8 vers 5 tot 10, waar hulle praat van die Romeinse officier wat gekom het om vir Jesus te vra of hy sy dienskneg vir hom sal genees. En daar het Jesus geloof in daai man gesien en gekomplimenteer in hom voor ander mense. En Jesus het nooit een slechte woord vir iemand gehad nie. Wanneer ons kyk na Markus 12 vers 34 van die Joodse skrifgeleerde, en dit is nogal interessant hierso wat Markus uitbring van die Joodse skrifgeleerde, waar hierdie skrifgeleerde na Jesus toe gekom het, en ek wil net dit graag van ons lees. Markus 12 vers 34 wat vir ons sê, toe Jesus sien dat hy verstandig geantwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie, en niemand het dit meer gewaag om hom vraag te vra nie. Hierdie jong skrifgeleerde het na Jesus toe gekom
en vir Jesus gevra, wat is die eerste gebod vir allemaal? En Jesus het hom geantwoord, die eerste gebod van al die gebooie is, hoor Israel, die Heere onze God, is een enige Heere. En jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en jou hele verstand en jou hele kracht. En dit is die eerste gebod. En die tweede hieraan gelijk is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as dit nie. En die skrifgeleerde sê vir hom, goed meester, jy het met die waarheid gesê dat God is een is en daar geen ander is as hy nie. En om hom lief te hê uit die hele hart en die hele verstand en die hele siel en uit die hele kracht. En om die naaste liefde is jouself, is meer as brandoffers en slagoffers. Hier het hierdie fariseer gesien, dat om brandoffers en slagoffers aan die Here te bring, dit is beter om vir God lief te wees en vir jou naaste lief te wees. En Jesus het hier die man gecomplimenteer en vir hom gesê, jy is nie ver van die ewige lewe af nie. So die man het basis toegepas wat die Here verwag het van ons mens op aarde. Dit het my laat dink aan 'n verhaaltjie wat my pa vir my vertel het, van 'n man, aangesien ons nou praat oor Jesus, wat hoe Jesus mens die andere behandel. Dit my laat dink aan 'n verhaaltjie wat my pa my vertel het van een man wat hy geken het. Die man, wanneer hy met een persoon bijvoorbeeld vir hom, jy weet, die persoon, jy weet, as een mens nou skinder van iemand, kom die persoon na hom toe, en sodra die persoon begin sleg praat van iemand, het hierdie oom die gewoonte gehad om dadelijk die gesprek af te lei, en te sê, maar weet jy, het jy gesien wat so mooi blauwe oë die persoon het? Of het jy gesien wat so mooi aangetrek die persoon is? Wat er vreugde die persoon in sy lewe het? Hy het al die gesprek weggelei, en Jesus het nooit iets sleg gesê van iemand nie. En wat vir my mooi is, wat in Jesaja 42 vir ons geskryf is, Jesaja 42 vers 3, jy weet in Jesaja 42 vers 3 sê dit hier vir ons, die geknakte riet sal hy nie verbreek en die doffe lampit nie uitblis nie. Selfs as 'n persoon jonk is in Christelikheid of amper dalk besig is om uitgeblis te word, het die Here nooit opgegee op daai persoon. Hy het nooit kwaad gepraat teenoor daai persoon. In Kolossense 4 vers 5 en 6 wil ek net ook lees, waar het sê, wandel in wysheid teenoor die wat buite is, en koop die tyd, laat julle woorde altyd aangenaam wees, met sout besprinkel, sodat julle kan weet, hoe julle iedereen moet antwoord. En hier uit hierdie versie, wat het sê, so met sout besprinkel, as jy sout op kos gooi, gee dit vir jou smaak. So ons moet mense met sulke woorde benader, met sulke mooi woorde benader, dat ons hulle nie afskrik nie. Ek meen, wat sou gebeur het met Maria as daai mense haar na Jesus gebring het en Jesus het dan ook ingestem saam met hulle? Kyk hoe Jesus opgetree teenoor haar. Hoe lieflik het hy opgetree teenoor haar. Hy het haar nie veroordeel nie. En dit het my laat dink aan laasweek se lesie. Onderste vraagje wat sê, dit sê, let op die volgende stelling, die waarheid is die waarheid, aanvaar dit of verwerp dit, dit is nie onderhandelbaar nie. En toe ek dit sien en dit lees, het het my laat dink aan laasweekse lesie, wat het sê, dit gaan nie oor wie reg en verkeerd is nie, maar om die waarheid van Jesus na vore te bring. Dit is wat vir ons belangrik is. En hierdie hoe Jesus hierdie mense behandel het, met sulke teerheid en sulke liefde, ons moet mense ook met sulke teerheid en liefde behandel. En ek dink dit is die kern, hoe Jesus wil hê ons moet mense behandel.
Amen, baie dankie Lera Louis. Daai gedeelte is vir my so mooi en ander vertalings daarso in Jesaja. Baie sê die geknakte riet sal hy nie verbreek nie en die dowwe lamp het nie uitblus nie. Ander gedeeltes, ander vertaling sê 'n lamp het wat rook. Nou die enigste tyd wanneer 'n pit van 'n lamp rook is wanneer die vlammetjie doodgegaan het. Maar daar smeel nog 'n koeltjie. Selfs dan gee die Here nie op nie. Want dit was baie beslis die geval met my gewees en die genade van die Here was groot. Kom ons gaan dan nou na Dinsdag se gedeelte toe. En Dinsdag se opskrif is Jesus se helende bediening deel 1. Jesus se helende bediening deel 1. Nou ons kan rondom ons kyk en ons kan baie duidelik sien dat ons wêreld is stikkend. Johannes 10 vers 10 sê die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. En dit sien ons rondom ons familielede, vriende, kollegas, bure, mense in ons samelewings. Daar's soveel mense wat so stikkend is. Liggaamlik, verstandelik, emosioneel en geestelik. En dit is Christus se begeerte dat daar in daardie mense se behoeftes voorsien word. Maar die punt is, Jesus tree nou vir ons in die allerheiligste as ons hoëpriester in die hemel. En ons is hier op aarde. En dit is ons wat, of dit is Jesus wat deur ons hierdie mense se behoeftes nou moet omsien. Mense het soveel skanse opgebou en verskillende redes vir vooroordeel of miskien is hulle baie trots of miskien kry hulle skaam, wat die rede ook al is, mense het verskillike baie skanse opgebou en 'n ander man se storie is duister, soos wat die spreekwoord sê. Maar as ons gaan kyk na Jesus se metode, hoe om mense te bereik, sal ons sien dat daar is geen ander manier behalwe Jesus se metode hoe ons suksesvol mense kan bereik nie. Dit sê dit hierso in the ministry of healing, soos ons al reeds gesê het, daar is Christus se benadering is die enigste manier om ware sukses in sielredding te behaal. Het ons gekyk op Sabbatmiddag se gedeelte. En wat het Jesus gedoen? Jesus het die mense se tastbare behoeftes raak gesien en hulle daarmee gehelp. En ons moet net rondom ons kyk. Daar's soveel mense wat se huwelike in gedrang is. Daar's mense wat aan depressie ly. Daar's mense wat finansiële moeilikheid het. Daar's mense wat nie kos het, veral nou gedurende hierdie tyd wat soveel mense sonder werk sit, geen inkomste het nie. Is daar so groot behoefte? En dit is Jesus se begeerte om in hulle behoeftes te voldoen deur ons. Daar's een groot behoefte in die wêreld. Maar mense besef dit nie altyd nie. En 'n manier hoe ons by daai mense kan uitkom om daai behoefte ook te vervul is om die mense se sienlike, se fisiese, se liggaamlike behoeftes in te voorsien. Dan sal hulle ons vertrou. Want dis wat met Jesus gebeur het. Ek gaan dit weer lees. Jesus het die mense se tastbare behoeftes raak gesien en hulle daarmee gehelp, sodat hulle uiteindelik die grootste van alle behoeftes in hulle lewens kon raak sien. En dit is natuurlik versoening met God. Want versoening met God in 'n gebroke wêreld is die kernbehoefte van die mens. Al besef mense dit nie altyd nie. As ons gaan kyk na Matteus 9 vers 1 tot 7, vertel dit ons van 'n man wat verlam was. En hy het vriende gehad wat hom bemoedig het, vir hom gesê het, maar kom wat ons jou na hom toe vat. Jy moet net geloof hê, daar's hierdie meester wat die mense genees. En hy was opgewonde geweest, maar dan het hy gedink aan hoe hy beland het, waar hy beland het met hierdie siekte, as gevolg van sy eie sondes. En hy het begin twyfel, maar soos wat sy vriende hom bemoedig het, het hy ook meer moed gekry. En hier is daai gedeelte waar hulle deur die dak breek, en Markus sê dit bietjie meer wat daar presies gebeur het. Daar was te veel mense gewees, die dak gebreek, hulle het hom laat sak.
En die eerste ding wat Jesus vir hom sê, is sy grootste begeerte. Hy sê, jou sondes is jou vergewe. En natuurlik het hy die gedagtes van die mense rondom hom, die fariseers, geken. En hy sê toe, om julle te wys, dat ek mag het om sondes te vergewe. Wat hy sê, dink julle is die maklikste, wat is die moeilikste, om te sê jou sondes is vergewe, of om te sê staal op en loop, maar so dat julle kan glo, dat ek het, dat die seun van die mens mag het om op aarde sondes te vergewe. Draai na die jong man toe en hy sê, ek sê vir jou, staan op en loop, en het opgestaan en het geloop, en het die Here geloof en prys. So kom die liggaamlike behoeftes en die geestelike behoeftes by mekaar. Een ander gedeelte vind ons in Markus 5 vers 25 tot 34, waar daar hierdie vrou was, wat vir 12 jaar lang aan bloedvloeiing gelei het, en sy het alle goeders, alle besittings verloor, soos wat sy aan dokters en mense wat medisyne voorskryf, gegee het, net om gezond te word, en sy besluit toe, sy hoor van hierdie meester van Jesus van Nazareth, en sy sê vir haarself, ek sal net aan sy rokspan raak, en ek sal genees word, en natuurlijk het sy hierdie skare gedrukt, en sy raak in hom, en Jesus voel krag het om uitgaan, en hy sê, wie het om my geraak, en sy vertel vir hom alles, hy sê, jou geloof het jou gered, weer eens, het die lichamelike en die geestelike by mekaar gekom, en dit is wat ons moet besef, as ons mense gaan bedien, in hulle lichamelike of hulle emotionele moeilikhede, maak dit die deur oop vir die geestelike behoefte wat hulle het, wat hulle miskien nie besef nie. En daar geestelike behoefte is net een, en dis God. Jesus Christus. Hierso onder is 'n gedeelte waar hulle sê, neem in ag dat elkeen wat Jesus tydens sy aardse bediening genees het, uiteindelik te sterwe gekom het. Nou, ons gaan Vrydag kyk, hierdie is vraag 3, by Vrydagse gedeelte. Die vraag hieronder by Dinsdag lees soos volg, watter soort projekte kan die kerk loods om in die plaaslike gemeenskapse behoeftes te voorsien en sodoende te toon dat ons werklik omgee? Dink 'n bietjie aan die mense in julle plaaslike gemeenskap. Wat doen die gemeente om 'n verskil in daardie mense se lewens te maak? Nou, leraar Herman, leraar Louis, wat is daar wat julle ouens doen, wat 'n verskil in mense se lewens maak? Is daar 'n spesifieke program wat julle ouens met ons kan deel, wat werk? Ek weet, by ons het ons Meals on Wheels, en ons werk hand in hand saam met ons kerk en saam met die gemeenskap, en ook ander kerk en ander organisaties, waar ons uitreik na mense toe. En weet, ek het bijvoorbeeld, as ek net een voorbeeld kan noem, ek het een behoeftebepaling gedoen, en ek klop in die een tannie se deur, en sy vat lank om oop te maak, ek wil naderhand aan loop, uiteindelik maak sy oop, en ek sien as een oud tannie, sy loop baie swaar, sy het dik bene waar die water so uitsypel, en ek vertellik vraag toe van, wat is haar behoeftes, wat is haar inkomste, toe was het R650 die staatspensioen, en haar woonstelletje was R600, dan sy R50 oorgegaan, sy moes nog die kracht betaal, kos koop, ensovoorts, en sy het gehuil, sy sê, why have God forsaken me? Want ons het begin om die tannie te bedien, en een paar jaar daarna het sy tot sterwe gekom, maar sy het gesterwe met die wete dat Jesus het haar nooit vergeet nie, omdat die Here deur ons kon werk, deur om haar te bedien. Is daar enig iets wat enig een van julle, wat julle gemeente miskien doen, om mense te bedien, wat julle met ons wil deel? Wel, hierso in Bethlehem het ons ook Meals on Wheels, en dan het ons organisasie ChangeNet SA ook. En toe ek hierso in Bethlehem aangekom het, toe het ons bespreking gehad met die hoof oor Meals on Wheels en so, en ons het gevra vir hom, hoe kan ons die kerk en Meals on Wheels saamwerk om net soos Jesus nie net die fisiese te bedien nie, maar ook die geestelike voedsel te kan gee. Amen. En toe het hy nogal gelyk of hy sien, ja, maar die mense kort berading, die mense kort een woord van God af, en so het ons het begin mengel, selfs in die tyd van die lockdown, toe ons nou nie warm kosse en so kon gee nie, het die kerke COVID-19
vir ons gestig. En ons het saam met Pick n Pay gewerk en Pick n Pay het vir ons pakkies opgemaak en die mense, as iemand behoefte gehad het, het ons hulle direct na Pick n Pay toegestuur. En in die kospakkie het ons besluit, ons gaan vir hulle DVD of ietsie om te lees ook bysit. So, dus is daar baie maniere hoe ons aan beide fisies en geestelike behoeftes kan voorsien. En ek dink, dit is wat Jesus ons geleer het, dit moet toch lei na hom toe op die ou eind. Amen, dankie. Leraar Louis, iets wat leraar met ons wil deel, wat julle ons daai kan doen? Ja, ek het onlangs het ons in ons Heilbron gemeentekie het ons besluit om sopkombuis, wat is het net sop, sop en brood, en ons is daar bezig om ons beplanning te doen daarvoor, en ons wil die sondag wat nou kom, wil ons die sopkombuis hou in Heilbron, en ek het hier so verskriklik baie boekies hierdie, boekies van The Upper Room, en ek het van hy Afrikaanse koerantjies met die bybelstudie in, die volledige bybelstudie, die Afrikaanse koerantjie van dit ook bedien, terwijl ek daar is, dat hulle nie net die kos kry nie, maar dat hulle ook geestelike voedsel kan kry. Amen, baie dankie. Leraar Herman, sal leraar vir ons woensdag bedien, asseblief. Definitief, hier sal in woensdagse gedeelte praat oor Jesus' helende bediening deel 2. En hulle het gesê, ons moet hier sal gaan lees in Matteus 4 vers 23 tot 25. Nou ek het dit hier sal voor my en sê, en Jesus het deur die hele Galilea rondgegaan en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke sieke en elke kwaal onder die volk genees. En die en hulle het na hom gebring almal wat ongesteld was, wat gekwel was deur allerhande siektes en pyne en wat van duiwels besete was en maansiekes en verlamdes en hulle het en hy het hulle gesond gemaak. Nou die vraagie wat hulle hier vir ons vra is, watter drieledige benadering vorm die grondslag van Jesus se bediening? En het kom duidelik hier uit. Onderrig, prediking en genesing. Jesus het immers toch vir hulle gesê, ek het gekom sodat hulle lewe kan hê en dit in oorvloed hê. Kan 'n mens lewe hê in oorvloed as jy siek is? Kan 'n mens lewe hê in oorvloed as jy malaats is, as jy doof is, as jy blind is? Verseker nie. En daarom het Jesus aan hulle behoeftes voorsien, want Jesus se hart het uitgegaan vir mens. Sy bediening was openbarend van genade en oorvloed. Jesus het juist gekom dat ons lewens van oorvloed kan lei in die teenswoordige bestel en in die ewige bestel wat vir ons voorlê. Dus Jesus het op twee aspekte gefokus. Hy het nie net op die aardse gefokus nie. Hy het ook op die hemelse. En dan het hulle 'n interessante stukkie vir ons gegee. Hulle het gesê, gaan lees Markus 1 vers 32 tot 39. En het sê, daar is hier sien een mens, hoe dat Jesus heel dag lang die siektes genees het, en demone uitgedryf het, maar die volgende oggend, na Jesus, het Jesus na een kant stilte gehou, sak, en toe kom maar nog siektes na hom toe. En dit was 'n macht om mense. Dan lees 'n mens dat hy met eens daar die plek verlaat om na 'n ander stad te gaan. Hoekom het hy nie die genesing op die tweede dag voortgesit nie? En dis 'n baie interessante vraag. Die vorige dag het hy almal genees en hier sal kom die volgende dag en hy besluit nie hy gaan na 'n ander stad toe. Hoekom het hy dit gedoen? En die antwoord is eenvoudig. Jesus het wel siekes en besetenis genees, maar die finale doel was om die evangelie te verkondig. En dit is wat hy self gesê het.
zodat mensen niet net fysisch gezond kon worden, maar geestelijk ook gezond kon worden en die eeuwige leven kan beërven. Ek hou so baie van daar die in tekst in Esegiel 33, God sê, uit geen behaal in die dood van die goddeloze nie, maar dat hulle sal bekeer en lewe. En dit is precies, hoekom Jesus nie net een skouspel daar wou stel in genesing te verrig nie. Hy het een groter doel gehad, en die groter doel was om aan hierdie mense die evangelie te verkondig. Daarom wou hy nie net een skouspel gehad het van genesing nie. Daarom, selfs vandag, moet het nie net een skouspel wees van die armes help. En ja, ons moet die armes help. Ons moet hulle help in hulle fysische benodighede. Maar op die ou eind, net soos Jesus, moet ons die evangelie ook aan hulle verkondig. Die evangelie is nie net vir mense wat wel af is nie. Die evangelie is ook vir die armes. Dit sê daar, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. Elke genesing was inderdaad een verlichting van pijn, maar was ook een geleentheid om Godse karakter te openbaar en om aan daardie persoon die eeuwige lewe te bied. So, daaronder vra hulle vir ons, kan een siek of een arm persoon die lewe in oorvloed waarvan Jesus hier praat, beleef? Het Jesus die mense van sy tyd iets dieper as lichamelike genesing gebied? Op watter praktiese maniere kan ons na geestelike waarhede lei deur in hul fysieke en emosionele behoeftes te voorsien? Ja, dit is een baie goeie vraag, die laaste sin. Op watter praktiese maniere kan ons mense na geestelike waarhede lei deur in hulle fysische en emosionele behoeftes te voorsien? Al my ervaring is, dat wanneer ek mense in hulle fysische behoeftes voorsien, vra hulle self, dit gebeur keer op keer, wat hulle sê, hoe is so, wat se kerk is jy? Wat se geloof is jy? Ek wil graag na jou kerk toe kom. Ek weet nie, leraar Herman, iets wat leraar wil byvoeg by hierdie vraag hieronder? Ja, verseker, wat ek kan sien daarso is ook, want hulle vra prakties. Dink daaraan, hoe gaan jy vir iemand die Bybel waarheid gee, terwyl hy hongerpyne het, so erg, dat dit alles waaraan hy kan dink. So dis, as ons aan hulle fysische behoefte, ek gee nou maar voorbeeld van mense wat sukkel met kos en so aan, as jy nie aan hulle fysische behoeftes voorsien nie, wat gaan die evangelie hulle baat? Hoe gaan hulle verby daar die hongerpyne kan kyk en kan oplet wat jy hulle in die Bybel gee? En ek dink dit is precies wat Jesus gedoen het. Hy het daar die blindes genees. Hy het die melaatses gezond gemaakt. Duivels uitgedryf. Dink net by jouself, hoe gaan jy aan 'n duivel besetene die ewige evangelie verkondig terwyl hy nog die duivels binne in hom het? So, Jesus het vir ons die praktiese manier gewys hoe om dit te doen. So, ons moet in sy voetspore volg. Dankie, leraar Louis. Wat vir leraar moet ons deel omtrent daardie vraag voor ons oorgaan na donderdag toe? Vir my persoonlik het ek al agtergekom in die lewe, wanneer ons, soos hulle daar sê, in mense soos, en leraar soos leraar Herman ook gesê het, in mense se persoonlike behoeftes voorsien, is daar weet as baie mense wat al opgegee het op mense in die wêreld, wat dink mense gee nie meer om nie. En as jy op daai stadium nou vir hulle, na hulle kom en in hulle fysische behoeftes voorsien, dan maak jy klare deur oop, deur hulle met deernis te bind.
iets van die evangelie ook met hulle deel. Al sê jy net een klein woordje, soos mag die Here jou seën, of ek bid, kom kan ek saam met jou bid, en net vir die Here vra om by jou te wees, as jy nou huis toe gaan, jy weet net een bietjie wat vir die persoon het, is al klaar een saaikie wat geplant word in dagtes, waar die Heilige Gees kan laat groei. Amen, baie dankie. Leraar Louis, bedien vir ons donderdag, asseblief. Ja, donderdag se opskrifie is vir wat vir Jesus staak maak. En toe ek hier deur donderdag se lesie gelees het, het hulle hierso gepraat van Matteus 25, waar Jesus kyk na waar Jesus 3 gelykenisse vertel het. Die eerste gelykenis was van die 10 maagde, en die tweede gelykenis was van die... hierso het in Matteus 25 het Jesus 3 gelykenisse uitgebring. Die gelykenisse van die 10 talente, van die 10 maagde, en van die skape en van die bokke wat geskei gaan word. En die les is hierso, dat die eerste gelykenis oor die 10 maagde wys die ware karaktereienskappe wat Jesus in mense wil hê voor sy koms. Dat hulle wagtend en dat hulle reg is vir sy koms. Die gelykenis van die 10 talente het uitgebeeld wat ons in ons vroeë lessies ook beskryf het, waar Jesus vir ons gesê het dat jy die talente wat vir jou gegee word moet gebruik, en hoe meer jy die talente wat die Here vir jou gebruik, hoe meer sal dit vermeerder word vir jou. Met ander woorde, as jy 'n talent het om aan mense te evangeliseer, hoe meer jy dit doen, hoe meer gaan die Here daai talent van jou vermeerder. En die interessante gelykenis van die skeiding van die skape en die bokke, maar voordat ek by hom kom, praat Jesus hierso in die middel van die lesie, het hy gesê ons moet Matteus 25 vers 21 tot 46 lees. En toe ek dit gelees het, dit is die gelykenis wat praat van die skape en die bokke. En dit het neergekom op wat ons doen vir ander. Want Jesus het gesê aan hierdie mense, aan die skape, wat die regverdiges in Jesus se oë was, toe hy honger gehad het, het hulle hom gevoed. Toe hy dors gehad het, het hulle hom iets gegee om te drinke. Toe hy herberg gesoek het, het hulle hom ingeneem en hom verblyf gegee. Hulle het hom klere gegee wanneer hy naak gehad het. Hulle het hom besoek wanneer hy siek was, en besoek in die gevangenis. En hier het hulle gesê, maar Here, waar het ons hierdie dinge aan u gedoen? En hy het gesê, vir sover julle dit aan die geringste broeders van my gedoen het, het julle dit ook aan my gedoen. En hier het dit vir my uitgekom, jy weet, in ons daaglikse lewe, ons weet nooit wanneer die Here 'n heilige engel op ons pad bring, wat gekleed is, soos 'n normale mens nie. En op daai spesifieke tyd, wat ons daai mens bedien, of daai engel bedien, kyk die Here hoe ons optree. En selfs as ons optree teenoor ander mense, hoe tree ons op teenoor ander mense? Gee ons vir hulle wanneer hulle honger het, wanneer hulle dors het, gee ons vir hulle. Maar dit is nie al wat Jesus vir ons hier uitbring nie. Jesus bring ook weer uit wat vroeër in ons les gekom het, die geestelike aspek van voeding. Jesus het nooit niemand gelos as hy nie geestelik ook daai persoon gevoed het nie. En ek dink dit is belangrik vir ons, en hierso in Johannes 6 vers 35 sê dit ook, dat Jesus is die brood van die lewe. En Johannes 4 vers 13 en 14 simboliseer hy dat die wat water van my drink sal nie weer dors kry nie. En ons moet net besef
dat as ons mense aan Jesus voorstel, moet ons hulle laat eet van die brood van die lewe en drink van die water van die lewe. En ons moet nie net aan hulle fysiese behoeftes voorsien, maar ons moet aan hulle geestelike behoeftes ook voorsien, want dit is wat belangrijk is vir Jesus. Jesus het gekom om te soek en te red wat verlore was. Baie dankie. Baie dankie, leraar, vir die baie mooi insig. Ietsie wat leraar Herman met ons wil deel, omtrent donderdag, of gaan ons aanbeweeg vrijdag toe? Ok, dit vat ons dan na vrijdag toe. En vrijdagse ververdere studie, het hulle net een aanhaling hierso uit The Ministry of Healing of in Afrikaans Die Helende Hand. Maar dit is een baie goeie boek om te lees, maar ek vind ook dat die koning van die eeuwe, ek het gedeeltes uit hom uit gelees, is ook baie, baie goed waar het praat van die lewe van Jesus Christus self. En dit bespreek dinge nogal in baie detail. As ons net gaan kyk na die tekstverse, wat aangewys word, wat in bespreking is in hierdie lesie, en ons gaan kyk na die tekstverse in die koning van die eeuwe, hierachter is daar verwysings na tekstverse, so ons kan die tekstverse gaan kyk, en gee dit die bladsy nommer. Die van julle wat nie die boek Die Koning van die Eeuwe het nie, dit is in Engels Desire of Ages, gaan Google dit, jy kan een PDF iewester kry wat jy ook kan lees. Maar een gedeelte wat vir my so baie mooi is, is hier so half amper aan die onderkant van hierdie eerste paragraaf, wat sê, die kerk is die liggaam van Christus, wat oral oor en liefderyk in mense se ware behoeftes voorsien. Christus stuur ons na ons plaaslike gemeenskappe om daar in sy naam 'n verskil te maak. En dit is basies wat die lesie vir ons probeer sê. Ons het gekyk na die voorbeelde van hoe ons mense kan bereik. Ons het gesien dat slegs Jesus' metode is die regte, die beste metode om mense te bereik, om siele te red vir God. En dit is deur om na mense se behoeftes om te sien. Dit is om regtig om te gee vir die mense. Hierso is vraag vir bespreking en ons het 4-5 vrae. Die eerste vraag is soos volg. Waarom is Christus se bediening van medelee so 'n kragtige afbreker van die skeidsmure van vooroordeel en ook 'n kragtige ontsluier van harte sodat mense bereid is om Bybelwaarhede aan te hoor? Stel jou voor, hoeveel doeltreffender ons getuienis as 'n kerk sou wees as ons net dieselfde onselfsugtige omgee vir ander as Jesus wou toon. En dit is nogal, weet, mense is oorval met jou eie probleme, met jou eie dinge, en daar is soveel ure in die dag. Maar een mens besef jy dat alles gaan oor ek, my. En ek praat van myself, ek wys glad die vinger na enige iemand toe nie. Elkie moet my homself oordeel wat dit aan betref. Maar daar is soveel meer wat een mens kan doen. Byvoorbeeld, as ek een snykie brood het, en iemand kom vraag vir my vir 'n snykie brood, dan moet ek jy sê, nee, ek het net een van myself nie. Ek breek daar een in die helft en ek gee vir die ander ene. Gaan ons na die tweede vraag toe, dit sê, dink aan 'n keer toe jy iets gesê het, wat dalk waar was, selfs iets wat iemand moes hoor, maar wat verkeerd uitgekom het. Met ander woorde, jou oordrag was skerp of jou lyfdaal negatief. Wat het jy uit daardie flater geleer, sodat jy dit nie weer doen nie? Byvoorbeeld, jy het geleer om eers tot bedaring te kom voor jy praat. Nou, julle as predikante, ek is seker, het al baie met dit te doen gehad, waar mense dinge sê, waar hulle eerder maar nie moes iets gesê het nie, miskien was hulle reg gewees, daar kom byvoorbeeld miskien iemand, een jong meisie in die kerk ingestap, en sit 'n baie kort rokkie, en een van die tannies of ooms gaan, jy kan nie so in die kerk loop nie, jy gaan die manne verlei, en jy gaan dat mense nie helber, en jy kan nie so na die Here toe kom nie. Dit is nie die regte ding om te sê, dit is nie die regte manier om te sê nie. Ek is seker, ek het al baie keer die foute ook gemaak, en elkeen van ons maak die foute.
Maar solank ons leer op die foute, nee. En solank ons, as ons soeits sien, die persoon gaan aanspreken en sê, weet jy, sy, die Heer is nog bezig om aan haar te werk. Ek vergelijk het altijd met soos een Salomoenboom. Want ek is mal oor Salomoene. Salomoenboom, sy Salomoene is nooit allemaal op dieselfde tyd ryp nie. Daar is van hulle wat goudgeel is, en dan is daar nog wat in die boom is, wat grasgroen is en nog klein is. En so is het geestelik ook. Ons kan nie verwag allemaal op dieselfde plein nie. Allemaal sien dinge soos wat ons dit sien nie. Ons gaan naar die volgende vraag toe. Vraag 3. Bepeins die volgende, dat allemaal wat genees word, of uit die dood gewek word, een of ander tyd uiteindelijk te sterwe sal kom. En dit is nou wat ons na Dinsdag gekyk het, ons gaan nou weer daar lees. Wat leer een mens hieruit, oor die wyse waarop gelowiges uitreikwerk behoort te behartig en naaste diens behoort te verrig? Nou as ons nou terug gaan na Dinsdag toe, dan gaan het vir ons half die antwoord gee hierso. Dinsdagse laaste paragraaf 9-8, dat elkeen wat Jesus tydens sy aardse bediening genees het, uiteindelik te sterwe gekom het. So, benevens al die tastbare behoeftes wat hulle destijds gehad het, was hulle behoefte aan ewige dinge eindelijk die grootste, nie waar nie? En dit is my mooi antwoord op hierdie vraag nummer 3, wat ons hier so kry. Ons moet besef dat, hulle besef het nie miskien nie, maar dit is die ewige dinge waar hulle behoefte die grootste is. Ja, hulle het kos nodig, en hulle het miskien kleren nodig, of berading nodig, of net een skouer nodig, maar die belangrikste, ons moet nie dit uitlaat nie, want dit is die belangrikste, want allemaal gaan tot sterwe kom, dit is net tydelike dinge, hulle sê lekker is net een vinger lang, sleg is dan ook net een vinger lang, dit gaan sleg ook net nie vir altyd nie, dit stop ook een of ander tyd, en alles op die wereld gaan eindig, ons gaan sterf, maar daarna, wanneer Jesus kom, dit is waarna ons moet werk, die ewige dinge, en ons moet dit nie uit die oog uitvloer, wanneer ons ander mense bedien nie. Ons gaan na die volgende vraag toe, vraag 4, watter soorte bedieninge, nuwe bedieninge, kan die gemeente loods om die plaaslike gemeenskap te dien? Nou, ek daag elkeen uit om 'n pen en papier te vat en bietjie neer te skryf en te dink, watse behoeftes is daar in my gemeenskap? En skryf daai behoeftes neer. En skryf bietjie neer watter van daai behoeftes kan die kerk, die gemeente aanspreek. En een mens moet ook nie wacht totdat daar een vol boekie is voordat ons eerst in die see gaan inroei nie. Jy weet, terwijl ek daar langs die wal is en wacht vir my broers en sitters om saam in die boekie te kom, is daar miskien nog iemand daar in die vlak waters wat my hulp nodig het en ek moet gaan. Ek moet help. Miskien is daar iemand wat besig is om te verdrink. Ek moet inspring en swem en die persoon gaan help. Moet nie wacht vir die hele skare nie. Want nou, God het hier een man. Ok, dit was 3 gewees, want het was Moses, Aaron en sy sister. Maar net dier die 3 mense het hy oor 1 miljoen mense dier die woestijn gevat, vir hulle gesorg, 'n nuwe beweging begin. So ons moet nie dink het, al is ons net 2 of 3, dat ons niks kan doen nou nie, want ons is nie genoeg nie. Maar dit sal goed wees as die hele gemeente saamwerk in dit. Laaste vraag. Hoe kan die gemeente haar gemeenskapsgeoriënteerde projekte reg benut, ten einde persone te help wat na geestelike antwoorde op soek is. En hierdie vraag gaan basis hand aan hand met vraag nummer 4. As ek hulle al twee saamlees, dan lees het so, watter soorte bedieninge, nuwe bedieninge, kan die gemeente loods om die plaaslike gemeenskap te bedien? Hoe kan die gemeente haar gemeenskapsgeoriënteerde projekte reg benut, ten einde persone te help wat na geestelike antwoorde op soek is, so basis wat hulle vraag is, hierdie projekte wat ons nou wil loods, ons nog sien wat die behoeftes is, wat ons kan doen as gemeente, hoe kan ons dit gebruik om die geestelike ook te bedien daar? En dit is wat ek altyd sê, ons bedieninge in die kerk, soos mannebediening, vat net een voorbeeld, is gewoonlik net sosiaal, braai bietjie saam of so ietsie, gaan vang miskien saam vis, nee, ons moet geestelik georiënteerd wees, ons moet weet dat ons evangelisasie moet doen, so nooi jou vriende om saam te gaan visvang. Nooi jou makkers wat saam met jou werk, jou buurman, om saam met die groep te gaan visvang. So dat hulle kan sien, hulle is nie so weird soos al die mense sê nie, is gewone mense wat net lief is vir die Here. En so kan ons dan een voorbeeld wees vir hierdie mense en Jesus na hulle toe bring, en die einddag waarheid na hulle toe bring, wat baie dringend nodig is vandag. Leraars, is daar enige van hierdie vraag wat julle graag vinnig aan wil raak.
Niks, is jylle stil. Goed. Dan gaan ek vir leraar Louis vra om asseblief vir ons af te sluit met gebed. Onze liefdevolle Vader wat in die hemel is, Here, ons, U het ons hier op aarde gesit om die bediening voort te sit. En die voorbeeld wat U vir ons gestel het, was hoe U met liefde en sorg mense behandel het, aan hulle behoeftes voorsien het, Here, en dan aan die uiteinde vir hulle gevra het om U te volg. Ons is hier om U werk klaar te maak, Here, en ons vra dat U vir ons die geleenthede sal bied waar ons kan uitreik na die mense wat moed verloor het, mense wat dalk in hulle lewe is waar hulle nie meer in U glo om rede mense nie uitreik. Ons vra Here dat U die mense op ons pad sal sit, dat ons na die mense kan uitreik, dat ons hulle weer moed sal gee, en dat ons weer in hulle behoeftes sal voorsien, Here, dat hulle weer na U wonderlike evangelie kan luister. En al is dit net vir 'n kort rukkie wat daar nog oor is op hierdie aarde, want ons weet U koms is naby, dat hulle toch nog hulle lewens aan U sal, aan U sal gee, en hulle lewens aan U sal wy, dat hulle ook gered kan word, dat ons nog meer siele vir U kan wen. Mag die eer wat ons ontvang om die mense na U te bring, nie ons in wees nie, maar U eer, Heer. En ons vra dat U naam altyd in ons lewens verhoog sal word. Help ons om nederig te wees en met liefde en sorg na mense uit te reik. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie vriende, dat julle saam met ons hierdie bespreking deurgegaan het. Baie dankie aan leraar Herman, leraar Louis, vir julle ouens se insa. Dit was baie nodig en baie opvoedkundig. Onthou asseblief om te subscribe, deur die knoppie te druk en ook die klokkie daar langs staan, wat u dan gaan in kennis stel wanneer ons die volgende les weer opsit. Ons het ook 'n webtuiste waar jy ons kan besoek, sabbatskoolles.weebly. Ons het ook 'n Facebookblad, ek sit al die skakels hieronder waar jy ons kan kry. Ons het ook 'n WhatsApp groep waar dit maar 12 of 15 megabytes is, waar jy hierdie bespreking in audio, in slegs audio kan kry, vir die van die mense wat nie toegang het tot data nie. So ek los ook daardie skakel, daai uitnodiging na daai WhatsApp groep hieronder, deel dit met jy vriende, met jy familie, en ook met jy vyande, want ons wil hulle ook toch wen vir Jesus. Broers en sisters, tot volgende week, terwyl julle getuienis hierdie week, en ons allemaal getuienis hierdie week, en mense bedien, soos wat Jesus dit gedoen het, Godsryke seën.